Met my mindset positief weet ek dat somehow gaan het uitwerk. Ek is focused op 'n narrow road wat bly strek. Dit is klompie struggles in my pad en maar ek bly sterk. Maar steeds ek kap aan en 'n way sal dinge uitwerk. Met my mindset positief weet ek dat somehow gaan het uitwerk. Ek is focused op 'n narrow road wat bly strek. Dit is klompie struggles in my pad en maar ek bly sterk. Maar steeds ek kap aan en 'n way sal dinge uitwerk. Waar begin ek as ek weet ek is die hoop en die rede hoekom my ma en pa in 'n beter lewe glo? Ons het elkie van alles gehad, my ma het altyd 'n plan gemaak dat ons magte gevul was en dat iets vir eet was voor ons slaap. Elke aand ons skoon gewas, my ma het ons so groot gemaak. Wees nederig, my kind, want dis maklik om van die pad te dwaal. En wees verantwoordelik, van lekkerte is 'n vinger lank, jou kop moet jy gebruik en weet dat jou aksies gevolge dra. Die klompie lesse uit die lewe het my sterk gemaak. Ek het skerp geraak om lewe met begrip te ken verstaan. Ek het baie van my pa geleer, hy is 'n trotse man. Hy het vroegoggends opgestaan vir ons finansies opperplan. Baie dankie, ek waardeer die sacrifices. My ma en pa se bystand, ek waardeer ook al die guidance. Dinge sal uitwerk, moenie worry, ons sal fine is. Die toetse wat ons deurmaak, so ek complete maar die assignment. Met my mindset positief weet ek dat somehow gaan het uitwerk. Ek is focused op 'n narrow road wat bly strek. Dit is klompie struggles in my pad en maar ek bly sterk. Maar steeds ek kap aan en 'n way sal dinge uitwerk. Met my mindset positief weet ek dat somehow gaan het uitwerk. Ek is focused op 'n narrow road wat bly strek. Dit is klompie struggles in my pad en maar ek bly sterk. Maar steeds ek kap aan en 'n way sal dinge uitwerk. Struggle is net tydelik, dis wat ek myself gewys het. 'Cause net soos dit begin het, sal dit ook kom op 'n einde. Die proses soek maar net patience, dis wat lewe my gewys het. Dat daar mense aan my sy is, dieselfde wat die vir my is. Ek het begin verstaan en maak 'n klompie changes. Die mense wat al my blessings blok, sê altyd dat ons bly is. Ek het daai genotice na ek mense afgeskryf en dis toe ek besluit het mense hou van jou sien in die duister. Hulle gun jou niks, jy kan nooit beter as hy of sy is. Hulle voel in kompetisie en while ek in een met my is. Die wêreld is 'n cruel plek waar niemand eintlik safe is. Wanneer jy dink jy moet veilig kom, die duiwel in die way in. Baie mense vra vir my style, hoe record jy nog? Ek doen nog altyd hy, maar somewhere moes ek groot ook word. Ek maak 'n small groot, ek kan nie net aan rap behoort. Ek vat 'n break, ek quit die rap omdat ek weg wil. Met my mindset positief weet ek dat somehow gaan het uitwerk. Ek is focused op 'n narrow road wat bly strek. Dit is klompie struggles in my pad en maar ek bly sterk. Maar steeds ek kap aan en 'n way sal dinge uitwerk. Met my mindset positief weet ek dat somehow gaan het uitwerk. Ek is focused op 'n narrow road wat bly strek. Dit is klompie struggles in my pad en maar ek bly sterk. Maar steeds ek kap aan en 'n way sal dinge uitwerk. Ek dink nou so maar 'n conversation wat ek gehad het die ander dag met 'n broer van my. Hy wys my, dog, hier is gifted gou. Damn, like jy weet hoe die story, die konsep, jy weet net hoe. Hoekom is jy nog steeds hier? Moenie slaap nie, hoor. Sê vir my, nee man, ek weet nie, my bro. Ek vra myself af hoekom is ek nou nog hier? Miskien werk ek nie hard genoeg nie, miskien sit ek nie die effort in nie. Ek weet nie wat is die rede nie. Maar hy sê vir my, nee, Stylo man. Sy moet net patience is. Verstaan jy, wees geduldig. Dinge sal uitwerk. Somehow,